Hoi daar, vandag gesels ons 'n bietjie oor die strukture van plante. Nou die struktuur is die dele van ietsie. Kom ons kyk 'n bietjie na plantdele. Plante bestaan uit 4 hoofdele. Hierdie dele is die wortels, die stingel, die blare en die blomme. Ons noem die dele van iets sy struktuur. Nou kom ons kyk na die verskillende dele van 'n plant. Daar is sy blom, sy stingel, sy blare as ook sy wortels. Nou plante kan ook vrugte en sade dra. Vrugte ontwikkel uit blomme. Die sade is binne-in die vrugte en elke deel van 'n plant het verskillende gebruike of funksies. Nou kom ons kyk na die verskillende funksies van plante. Die funksie van die wortel is om die plant in die grond te hou. Dit absorbeer ook water en mineraalsoute. Die funksie van die stingel is om die plant regop te hou en dit dra die blare en die blomme. Die funksie van die blare is dit gebruik sonlig om kos vir die plant te maak. Die blomme ruik dikwels lekker en is helder gekleur om insekte en voëls te lok. Dit help ook die plant om voort te plant. Vrugte se funksie is om te voorkom dat die sade uitdroog en versprei, ook die sade. Sade se funksie is om nuwe plante te word. Mens kry ook verskille tussen plante. Nou kom ons kyk na 'n paar verskillende plante. Nie alle plante lyk dieselfde nie. Hulle kan verskillende wortels, stingels, blare, blomme, vrugte en sade hê. Die dele kan verskillende groottes, vorms en kleure wees. Sommige plante het groot wortels. Sommige plante het groot kleurvol blomme soos die kraanvoël. Sommige plante het klein wortels. Sommige plante het klein dowwe blomme soos wildegras. En sommige plante het lang, dun blare soos wilde knoffel. Sommige plante het groot sade soos boerbone. Sommige plante het breë dik blare soos die alwyn. Sommige plante het klein saadjies soos die radyse. En so kan jy al die verskille sien tussen plante. Kom ons kyk na aktiwiteit 4. Hulle sê vir ons, kyk na die prente van hierdie 3 plante. Hulle gee vir jou die mielieplant, tamatieplant en die limoenboom. Nou wil hulle weet, is die stingel groot of klein vir die mielieplant? Hy is beslis groot vir die mielieplant. Vir die tamatieplant is hy klein. Die limoenboom moet jy mooi gaan kyk in die foto. Klein. Het die plant lang gordelvormige blare? Ja, mielieplant se net, 'n tamatieplant se net, gepunte platblare en 'n lemoen het ovaal platblare. Dan wil hulle weet, is die blomme groot of klein vir die mielieplant? Klein, tamatieplant, klein, lemoenboom, klein. Watter kleur is die blomme vir 'n mielieplant? Vaalgeel, tamatieplant, geel en vir 'n lemoenboom is dit wit. Dan wil hulle weet, dra die plant vrugte. Nou onthou, by vrugte kan dit ook groente wees. Dra die mielieplant? Ja. Tamatieplant? Ja. En lemoenboom dra ook. Reg, en dit is al vir vandag se lesie. Sien julle volgende keer weer vir nog een.